Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons kyk na Jesus se woorde oor die Vader. Hy leer ons wie die Vader is. Nou gister het ons gekyk en ons kyk vandag weer Filippus wat vra: Here, wys ons die Vader. Johannes 14:9. Hy sê: Ek is al vir so lank tyd by julle, Filippus, en jy ken my nog nie. Wie my reeds gesien het, het ook reeds my Vader gesien. Hoe sê jy dan: Wys ons die Vader? Ek dink 'n probleem is wanneer ons familiêr raak met iets, nê? So vanselfsprekend, wanneer iets nie meer vir ons special is en uitstaan en uniek is nie. En ek dink so, dit is wat hier gebeur het. Nee, Jesus is elke dag by Filippus, hulle is so gewoond aan hom. Ons in ons moderne lewe, ons word groot in 'n land waar jy as kind al hoor van Jesus en kerk en godsdienst en kinderkerk en al die goed. Dit is so familiêr en dit is so alledaags dat jy kom dit nie agter. Jesus sê, ek is al so lank by julle. En dalk is dit 'n groot probleem in my en jou verhouding met God. Ons is al so gewoond, ons het al die Bybel soveel keer gelees, soveel paasfees al gesien, soveel kersfeeste, dat ons sê, wys my iets specials, wys my iets niets. En Jesus sê, kyk net dieper. Jy moet nie iets niets gaan soek, jy moet nie iets anders gaan soek nie. Ek is hier, reg by jou, en ek wys jou die Vader. Dit is baie gevaarlik om familiêr te raak met iets, nê. Jy raak gewoond aan iets, dit is so alledaags. En dit gebeur met ons allemaal. Jou huis, jy is gewoond aan hom. As ek in jou huis kom, sê ek, wauw, kyk hy skildery, wauw, kyk hy foto. Jy soos, hierdie foto al 10 jaar, niks special. En ons doen dieselfde met God. So wat van ek en jy? Staan vandag stil en ons kyk en ons luister. En selfs die stories wat al 20, 30 jaar oud is in jou lewe oor God, die Bybel en Jesus, wat vir jy maak het niet? Jy maak het vars. Jy sê, wauw, ek sien weer Jesus niet. Ek sien die Vader weer vars. Jesus sê, ek sal lang by jou en jy kan die Vader in my sien. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, soveel van ons is al Christene vir tientalle 20 jaar, kerk van dat ons klein is, en ons is so familiêr met al die stories, al die skrifte, dat ons vra ook, wys my meer, wys my iets anders. En al wat hy sê is, nee, kyk net dieper. Ek is in jou lewe, ek is by jou, ek is oral om jou en saam met jou. En jy moet leer om jou oë te oefen, om my raak te sien, dieper in alles. Here, help ons daarmee. Dankie vir die genade, dankie vir die geduld, dankie vir die diepte waarmee u ons wil leer. U is in ons lewe. Dankie daarvoor. In Jesus' naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.